Episode 13, Troue Dansers. Hallo julle, welkom by die dinge van die lewe. My naam is Loanay en vandag doen ons episode 13, Troue Dansers. En ons gaan 'n bietjie ondersoek die verskillende tipe dansers wat jy betroue kry. Ek is mal oor troues en al as die dansbaan uiteindelik geopen word. En wat ek so baie daarvan hou is net hierdie verskeidenheid mense en soos by die eerste losdans liedjie, dan is almal nou skamerig so hier. Gooi dit so skouertjie. En dan later dan rink hulle uit. So ons gaan nou kyk na die verskillende persoonlikhede wat jy op 'n dansbaan sal vind. So die eerste tipe is die ma van die bruid of enige ouer vrou wat jy by 'n troue sal vind. Dan tipe 2 het jy natuurlik die pa van die bruid of enige ouer man wat jy by die troue kan vind. Tipe 3 noem ek danser-dansers. Dis so die mense wat dans agtergrond actually het, so dansklasse doen wat ek al. En dan van hulle moves gooi op die dansbaan. Tipe 4 kan 'n manlik of vroulik wees. Ek gaan dit aan 'n manlike kant aandurf. Dit is persone wat 1, 2 of 3 moves het wat hulle die hele tyd gebruik. Want hulle voel half gemaklik en hulle voel cool in die move. So hulle het altyd 'n go-to move. Tipe 5 is ons introvert vriende wat skamerig en geaardheid is en nie so vertroud is met die hele dans ding nie. So hulle gaan gewoon met dans as van hulle vriende gaan, maar op die oomblik geniet hulle dit eintlik vreeslik baie. Hulle moet net die moed kry om tot op die dansbaan te kom. Dan tipe 6, love ek. Ek noem hulle die extra extroverte. As jy kry extrovert, dan kry jy iemand wat die dans interpret en dit voel. Soos hulle is so lekker om aan te kyk. En dan ons laaste tipe 7 is die wat nie ritme het nie, maar nog steeds gaan dans. Waarvoor ek baie respek het, want anders sit hulle by die tafel en dan is die pudding klaar en wat, wil jy net gaan slaap. So hulle poog dit aan en ek love it. Sal jy dit nog skakel tot 'n volgende keer oor uit.